My naam is Andre Velds, ek is die regisseur van Vergeet My Nie. En die rede hoekom ek hier is vanaand, want Huisgenoot het weer eens kompetisie gedoen wat die beste storie 'n film van gemaak word en dit is Hugo en Marlene Derksene en ons almal sien uit om dit vir die eerste keer te sien. Dit was nogal eienaardig geweest toe ek die skrif lees, toe sê ek onmiddellik ja, want ek het ook die Working Holiday Visa gedoen oor see en hulle het mekaar in Londen ontmoet. Toe gaan ek moet dit revisit, so ek moet dit deurgaan. En natuurlik om ander projekte te gaan is die minuut wat jy hom klaar gelees het, dan weet jy. En dit vir my gaan dit nie oor genre nie, dit gaan net oor is dit die storie wat ek wil vertel, ja of nee. So baie keer is jy gelukkig om baie goeie stories te kry en dan gaan jy net asseblief asseblief en baie keer gaan jy net nie nou nie, maar miskien oor 5 jaar van nou af. Wel, die aanslag moet jy natuurlik besef is ek moet 'n sekere emosie bereik met die film. So ek vra altyd myself as jy gehoor hier uitstap, wat wil jy hê moet hulle saam met hulle huis vat? En natuurlik hierdie is 'n romantiese drama. So dis baie naby aan die drama met natuurlik romantiese elemente in. So al wat ek sê is net my approach tot die film moet net eerlik wees met liefde, dan sal jy fine wees. Waar met Raaiselkind het ek 'n hele ander manier moes gehad het hoe om die gehoor te manipuleer. Om baie keer ek kan nie die kind se geskreeuery hanteer nie of ek sou dit gedoen het as ek my ma is. Ek moes baie goeders doen om hulle te probeer manipuleer. En met hierdie film net op 'n ander manier, ja. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.